So nou gaan ons die volgende vereenvoudiging doen. Dit is nou voorbeeld 7 tot 12. Ek stel voor, pause die video, probeer hom eers self en dan vat ons dit van daar af. Kyk asseblief veral na nommer 7. Hulle love it om dit vir julle te vra. Okay. So wat hier aangaan, hè, moet asseblief nie hierdie goed overthink nie. Hulle sê vir jou sonder die gebruik van 'n sakrekenaar. Ek weet nie of een van julle weet wat is 2022 gekwadreer nie. Maar wat ek sien, my 2023 gaan net eers daar uitchill. Ons los hom daar. Okay. Nou aan die onderkant van die lyn, dis iets wat ek vir julle gee om vooruit te kyk. Dis hoekom ek hierdie voorbeeld daar insit. Sien julle, ek het 'n pragtige verskil van twee vierkante. En jy kan hom as dit gaan skryf. So faktorisering help ons ook om baie komplekse probleme baie makliker te maak. Okay? Want kyk wat gebeur nou hier. My 2023 chill nog steeds uit aan die bokant van die lyn. Aan die onderkant van die lyn kan ek sien 2022 minus 1 gee vir my 'n 2021 en daai maal met 'n 2023. Sien julle, ons het gaan faktoriseer sodat jy kan uitkanselleer. En dan is my antwoord 'n baie eenvoudige 1 op 2021. Hulle love it om hierdie vir julle te vra. Volgende een, baie soos wat ons nog die heeltyd gedoen het, so julle behoort al die patroontjie hier te sien. Ek wil regtig nie hê julle moet hierso punte verloor nie, dit is eintlik baie maklike werk. Hier sien ek 'n eksponensiële uitdrukking waar my grondtalle gemaal en deel word. Dadelik dink ek, ek gaan moet hom shift fact. Ek moet hulle eers dieselfde laat lyk. So my 16 kan ek gaan shift fact, dan kry ek 'n 2 tot die mag 4. Ek gaan gou 'n stappie hierso skip, maar julle kan gaan volg in die pakkies het ek al die stappe vir julle gegee. So die 4 gaan ek net so lank maal met my minus x, dan kry ek 'n minus 4x. Ek wil net hê julle moet sien, mens mag dit so doen. Laat julle net sien hoe dit werk. My 12 kan ek gaan skryf. My 12 is 2 tot die mag 2 maal met 3 as jy hom shift fact. En dit moet net maal met daai hele eksponent. Soos ek sê, in die pakkie is dit stap vir stap. Ek gaan hom so lank skryf. Hy word 'n 2 tot die mag 2x plus 2 maal met 'n 3 tot die mag x plus 1. Okay. Aan die onderkant chill daar 'n 3 tot die mag x uit en my 4 is 'n 2 tot die mag 2 maal met my minus x, daarom is hy 2 tot die mag minus 2x. Okay. Oordat ek gaan maal en deel het, kan ek nou my sosatie gaan bou. Moenie hierdie goed opbreek nie, jy gaan regtig tyd mors. Wat ons gaan doen is ons gaan sê die 2's braai saam, so ek het 'n minus 4x plus 2x plus 2, dis nou daai. En dan hierdie enetjie gaan van onder af boontoe, dan word hy 'n plus 2x. Dan het ek 'n 3 tot die mag x plus 1. Hierdie een gaan van onder af boontoe tot die mag minus x. Okay, dan is ons weer terug, ons stel net appels en pere bymekaar. Dan kry ek 'n 2 tot die mag 2. Hulle kanselleer pragtig uit, 2 tot die mag 2 en 'n 3 tot die mag 1. En as jy daai in jou calculator intik, dan kry ek 'n beautiful 12. Right. So by nommer 9 gaan ons eintlik maar net gaan hakkies uitmaal. So dis 'n baie vinnige enetjie. Ons kan hom sommer in 2 stappe baie chop chop doen. Okay. Onthou wanneer jy iets gaan maal, wat altyd jou teken, dan jou getal en dan lettertjie vir lettertjie. En dan is dit super easy. Okay. So die getal 1 op 3 maal met 6, jy kan dit in die calculator inchuck en ek kry hom as 'n pragtige 2. Dan lettertjie vir lettertjie. So ek kry x kwadraat maal met x, gee vir my 'n x tot die mag 3 en my y chill net daar uit. Moenie oorhaastig wees met hierdie gedeelte nie, julle. Hou dit stap vir stap, hou net by jou reëls. Dan my teken 1 op 3, wel, dis 'n minus maal 'n plus, gee vir my 'n minus. My getalletjie 1 op 3 maal met 9 op 2, kan jy in jou calculator gaan intik en jy kry hom as 'n 3 op 2. Dan lettertjie vir lettertjie. So x kwadraat maal met x tot die mag minus 2. Dit gee vir my 'n x tot die mag 2 minus 2 is 'n 0. En y maal met y kwadraat gee vir my 'n y tot die mag 3. Hierdie stappe is ook in die pakkie so vir jou gegee. En dan net vereenvoudig kry ek 'n 2 x tot die mag 3y minus 'n 3 op 2 y tot die mag 3. Right. Ek kan hom nie verder vat nie. Daar's nie appels en pere wat ek bymekaar kan tel nie. So eenvoudig is daai my antwoord. Alright. So kom ons chat gou oor nommer 10. Right. Eerste ding wat ek sien is my hakkies. Waar ek sal begin met hierdie uitdrukking is ek sal daai 8 net gou 'n bietjie netjieser gaan skryf. Hulle gaan 10 teen 1 vir jou sê sonder die gebruik van 'n sakrekenaar. So behalwe as iemand weet wat is 8 tot die mag minus 1 op 3, uit jou kop uit, ek sal net gaan skryf 2 tot die mag 3 maal met 'n x tot die mag 12. Ek skryf hom net so tot die mag minus 1 op 3. Dit maal met 'n 2x tot die mag minus 4 en dit maal met 'n negatief x tot die mag minus 8. Kyk net asseblief gou na die notasie hierso julle, dis nogal belangrik om te sien. Hierdie minus 8 het niks te doen met daai minus nie. Indien dit so gestaan het, ja sure, dan is dit 'n minus x en dit tot die mag minus 8. Soos wat hulle hom vir my gee, is my minus 8 net bo my x. Dit het niks te doen met die minus ook nie. OK, net om te kyk daarna. Right. Nou wat ons gaan doen is, ons gaan maal my hakkies. My 2 chill net daar uit en dan sê ek 3 maal met minus 1 op 3 gee vir my 'n pragtige minus 1. Ek het 'n x tot die mag 12 maal met minus 1 op 3 gee vir my 'n negatief 4. Dan het ek 2x tot die mag minus 4 maal met minus x tot die mag minus 8. Ek doen dit as prins so stap vir stap, dat julle kan sien hoe mense dit baie eenvoudig kan doen. Ons het nou 'n klomp goed wat maal met mekaar. So jy hoef nie een ding op 'n slag te doen nie. Hier kan ek as 'n klomp goed maal, hou by my reëls. Dis 'n teken, dan die getal, dan lettertjie vir lettertjie. So die teken gaan 'n minus wees, want dit is 'n plus maal met 'n plus maal met daai minus. So ek kan gaan sê my teken is 'n minus. My getalletjie, so nou tel al my 2's bymekaar. So ek sê 2 tot die mag minus 1. Hier's nog 'n 2, so ons sê plus 1 en daar is nie nog 'n 2 nie. OK. Dan my lettertjie vir lettertjie. My x chill daar uit. Ek het 'n minus 4 wat daar is. Dan sê hulle vir my minus nog 4 en dan sê hulle vir my minus 8. As jy hierdie gaan vereenvoudig, dan het ek 'n minus 2 tot die mag 0 maal met 'n x tot die mag minus 16. So hierdie gee vir my eintlik minus 1 maal met x tot die mag minus 16 en ons hou nie regtig van 'n negatiewe eksponent nie. So my minus chill daar uit. Hierdie gaan staan net aan die onderkant en dan kry ek hom as 'n x tot die mag 1 op 16. OK. As jy onseker was oor hierdie twee wat ek daar gedoen het, al wat jy ook kon gaan doen, gestel ons vir ons daai stukkie net 'n bietjie anderster doen, is jy kon gaan sê 2 tot die mag minus 1, weet ek is 'n half. En dit maal met 2. En 'n half maal met 2 gee weer vir my die 1. OK, so jy kon dit so ook gaan doen het. Alright, en dis hoe ons hom doen. Nommer 11. Hier werk ons weer met plus en minus. Dadelik dink ek jy gaan iets opbreek sodat hy kan faktoriseer en kan uitkanselleer. Right. Kom ons kyk. Eerste ding wat ek doen is breek op. 7 tot die mag 2n maal met 'n 7 tot die mag 2 minus 'n 3 maal met 'n 7 tot die mag 2n maal met 'n 7 tot die mag 1. Dit alles chill uit. Ek gaan my 49 shift fact, want ek weet iets moet uitkanselleer en my grondtel is nie dieselfde nie. So ek gaan skryf hom as 'n 7 tot die mag 2n. My 4 kan jy gaan anders skryf as jy wil, maar ek gaan nie eers nie, want ek ken my leerwerk. Ek weet al waarvoor ek moet kyk. Ek weet ek gaan wil faktoriseer. Sien julle daai? Dis iets wat ek nie my calculator kan inchuck nie. Daar's hy en hy gaan uitkanselleer. So ek kyk so lank vooruit. So ja, jy kan hy 4 'n bietjie anderster gaan skryf, maar dis nie nodig nie. So ek los hom net daar. OK. Nou wat ons gaan doen is jy gaan faktoriseer. So ek het my 7 tot die mag 2n wat ek as 'n algemene faktor uithaal. Wat oorbly is 'n 7 tot die mag 2 minus 3 maal met daai 7. 3 maal met 7, ag kom ons los hom net eers daar. Why not? OK. En aan die onderkant van die lyn het ek my pragtige 7 tot die mag 2n maal met my 4. OK. So ons het gaan faktoriseer sodat ons kan uitkanselleer. Ek seker julle begin al die patroontjies mooi vang hierso. Dan kan ek gaan vereenvoudig. 7 kwadraat gee vir my 'n 49. 3 maal met 7 gee vir my 'n 21. En dit is alles bo-op 'n pragtige 4. 49 minus 21 gee vir my 'n pragtige 28 gedeel deur 4 en 28 op 4 is 7. En dis hoe ons dit doen. Ek weet hierdie is nie heeltemal eksponente nie, maar ek wou hom graag ingesit het laat julle net julle eksponentwette ook hierso kan toepas, maar dis bietjie meer produkte. So hulle sal net vir jou sê gaan vereenvoudig hierdie outjie. Okay. Eerste ding wat jy moet weet, want ek sit hom hierso want julle nie de mekaar raak nie. Asseblief moenie my kwadraat gaan inmaal nie. Jy mag dit nie doen nie, want daar is 'n minus. Eintlik al wat hierso staan is hulle sê x tot die mag 1 op 2 minus 3 en dit is 'n hakkie wat ek 2 keer neerskryf soos wat ons in graad 9 geleer het. Jy's welkom om hom op die shortcut uit te maal, by all means. Ek gaan sommer nou stap vir stap wys. So, nou wat ons gaan doen is ons gaan sê x tot die mag 'n half maal met x tot die mag 'n half. Gee vir my 'n x tot die mag, moenie vir my sê 'n half maal 'n half nie, asseblief nie. Want hierso staan x tot die mag 'n half maal met x tot die mag 'n half. En ek weet wat my reël sê. Wanneer ek twee goed maal, my grondtalle is dieselfde, dan plus die eksponent. So ek sê 'n half plus 'n half gee vir my 'n 1. In die opsomming het ek hom baie mooi vir julle geskryf as 'n x tot die mag half plus 'n half, laat julle sien waar dit vandaan kom. OK. Dan gaan maal hy met daai, dan kry ek 'n minus 3 x tot die mag 'n half, minus nog 3 x tot die mag 'n half. Minus 3 maal minus 3 is a beautiful 9. Nou tel ek net appels en pere bymekaar. Dan sê ek dit is x minus 3 appels minus nog 3 appels gee vir my minus 6 appels plus 9. En dis hoe ons daai een doen. Alright, so dis maar net so 'n paar vereenvoudiging voorbeelde.